Ek glo vas landbou is die oplossing vir Namibië om 'n ontwikkelde land te word. In terme van werkskepping, dit is dalk net nie die grootste bydraer tot die land se bruto buitelandse produksie nie, maar as 'n mens kyk, is bietjie ou syfer, maar omtrent 70% van die land is direk en indirek afhanklik van landbou. Ons is 'n landbounasie en om hierdie probleem op te los, behalwe die werkskepping, die voedselsekerheid, dat ons nie afhanklik hoef te wees van invoere en daai tipe goeders nie. Ons wil ook nie noodwendig hê almal moet nou in die stad kom bly nie, want daar is nie noodwendig genoeg werk in die stad nie. Landbou is 'n oplossing vir selfstandigheid. Of dit werk is en in die landelike gebiede kan mense daarso landbou ontwikkel. Nou, maar weet natuurlik nog 'n baie ver pad om te loop, maar ek dink in sekere opsigte is ons natuurlik ook baie ver voor in terme van hoe moeilik dit is om te boer hier so in Namibië. So in terme van om die land te ontwikkel, glo ek as hierdie landbouprobleem of uitdaging ordentlik opgelos kan word, dan kan Namibië baie goeie sukses behaal.